Ons gaan met die vestiging van dit wat Christus, ons oog gevestig op Christus. Ons het mekaar gesê, ons het 'n skare oud-testamentiese figure, geloofshelde, waarna ons kan kyk en wat ons ook oproep deur hulle lewens om in geloof te wandel. Kyk na Christus en dan vers 3. Want julle moet ag gee op hom wat so teespraak van die sondaars teen hom verdraai, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap nie. Julle het nog die ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. Hierdie is 'n teksvers wat ek dink elke persoon behoort uit sy kop uit te ken. Julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen sonde. En julle die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seun spreek, my seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie en beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet en hy kastig. Kastig elke seun wat hy aanneem. As julle die tugtiging verdra, behandel God julle as seuns, want wat 'n seun is daar wat die Vader nie tugtig nie. Maar as julle sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. Verder, ons het ons vaders na die vlees as kastyders gehad en ons het vir hulle ontsag gehad, moet ons nie veel meer aan die Vader van die geeste onderworpe wees nie en lewe nie. Want hulle het ons wel 'n kort tydjie na hulle beste wete getugtig, maar hy tot ons beswil sodat ons sy heiligheid kan deelagtig word. Wat 'n ongelooflike gedeelte. Dat ons sy heiligheid kan deelagtig word net tot sover. Geseënd is elkeen wat die woord van die Here hoor en dan ook dit doen. Onthou die verhaal van die saaier en ek wil miskien daar begin om net vir julle weer te vertel oor waaroor gaan hierdie gedeelte. Die verhaal van die saaier vertel vir ons dat daar saad is wat val op verskillende plekke. En dan kom ons by die laaste deel van die saad wat val op goeie grond en die goeie grond lewer vrug, lewer vrug. Lukas 8 vers 15 staan daar en wat in die goeie grond val, dit is die wat nadat hulle gehoor het die woord in 'n edele en 'n goeie hart hou en met volharding. Wat beteken volharding? Beteken aanhou met volharding vrug dra. So iemand wat 'n kind van die Here is, is iemand wat gaan vrug dra met volharding, wat gaan aanhou vrug dra. Gaan nie net 'n oomblik wees nie, dit gaan iemand wees wat voortdurend gaan vrug dra in sy lewe. Nou, die Hebreërs skrywer skryf vir mense en hy het die preek gelewer vir mense wat van hoofstuk 2 af vertel hy vir hulle, hulle is besig om uit te val. Hulle is besig om te verswak. Hulle is besig om nie aan te hou in hulle geloofslewe nie. En hy is bekommerd oor hulle. En die hele tyd roep hy hulle op, kom lewe vir die Here. Om vir die Here te lewe is baie beter. Julle wil teruggaan na die Ou Testament toe. Julle wil die Ou Testamentiese geloofslewe beleef. Nee, kom na die Nuwe Testament. Christus is beter. En die hele tyd wil hy ons vertel dat ons moet ons oë gefestig hou op Christus in ons lewens. Verstaan jy wat dit vir Christus gekos het? Verstaan jy wat dit vir Christus gekos het? Filippense 2 van vers 5 af stel dit so mooi. Hy sê, want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Ok, so die gesindheid wat in Christus was, is dieselfde gesindheid wat in jou en my as kind van die Here moet wees. Dieselfde wat in Christus was, moet in ons wees. Vers 6, hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. Is enige een van julle in God se gestalte? Is enige een van julle gelyk aan God? Nee. So wat hy gedoen het, was hy was God gewees wat homself verneder het. Nou dieselfde gestalte moet in julle wees, so jy as mens moet sê, God het homself verneder om 'n mens te word, hoeveel te meer moet ek myself verneder?
Hy wat in die gestalte van God was, sê dit geen roof geag om aan God gelijk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem. Hy het homself leeg gemaak, ontledig, hy het homself leeg gemaak. Om 'n diensknegt gelijk te word en aan die mens gelijk te word. Gestalte van 'n diensknegt en aan 'n mens gelijk te word. En in die gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder, verneder homself nog verder, deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja die dood aan die kruis. Selfde gesindheid moet aan jou wees. Selfde gesindheid moet in jou wees. Daarom as Jesus mense oproep om hom te volg, wat sê hy? Neem jou kruis op en volg my. Wat beteken dit? Jy sal moet kom sterwe in jou self. Kom sterwe in jouself. Van die begin af was Christus bereid om alles op te gee. Sy lewe is 'n kenmerk van alles opgee. En daarom as ons oog gefestig op hom is, dan moet ons mekaar sê, net so in my lewe moet ek bereid wees om alles op te gee in my lewe. Alles wat ek het moet ek bereid wees om op te gee, want ek moet besef dat dit wat God gedoen het, soveel meer is. Wie is ek as mens? Ek dink een van die grootste probleme met mense wat sê op 'n stadium hulle tot bekering gekom. En daar's baie. Baie kerke is vol van mense wat op 'n stadium sê ek het my lewe vir die Here gegee. Ek dink die grootste probleem wat ons vandag het met so baie mense wat sê hulle is kinders van die Here, is dat nie een van hulle of die meeste van hulle die prys bereken het voor hulle tot bekering gekom het. Daar's 'n goedkoop boodskap wat verkondig word. 'N goedkoop boodskap wat ons al baie oor gepraat het, wat sê wie van julle wil julle lewens vir die Here gee? En dan steek ouens hulle hande op en sê, "Great, jy kan nie hemel toe. Great stap, fantasties. Jou naam is opgeskryf in die boek van die lewe." Wat nêrens in die Bybel staan nie. En dis hierdie goedkoop evangelie wat verkondig word. Jesus, as hy met sy mense praat wat hom wil volg, dan sê hy vir hulle, bereken die prys wat dit vir julle sal kos. Wie gaan in 'n oorlog in? As hy nie eens uitgewerk het dat die groep wat teen hy kom is 20 en hy is 10.000, wie bereken nie eers die prys nie? Of hy sit 'n gebou op? Wie gaan nie eens in werklikheid gaan ek hierdie gebou kan bou nie? Het ek genoeg geld nie? Bereken die koste. Bereken die koste. Is dit vir jou die moeite werd? Sal jy vir Christus volg met alles in jou lewe? Is hy vir jou alles in jou lewe? Of is hy maar net iets wat jy gaan bysit? En daarom, as hy nou kom by vers 4, gaan hy vir ons voortgaan met die metafoor van die ongelooflike dinge wat plaasgevind het in die areenas. Dit was eerst in die atletiek, maar nou gaan hy verder as die atletiek na die boksgeveg toe. En die boksgeveg metafoor is vir my 'n briljante metafoor. Want hy gaan vir ons sê, het jy ten bloede toe weerstand gebied? Dit beteken, as jy in die boksgeveg is, is daar gereeld wat vlag rondvlieg in die boksgeveg. Daar's houe, nê? Nee? En daar's bloed. Daar's bloed. OK, daar's bloed wat vloei. Jy al gesien as jy ouens in boksgeveg gaan, kom hy persoon as hy sit daar in die middel van die kring en probeer al hy bloed te spos, stop. Oké, okay, dis wat gebeur as jy in 'n boksgeveg is. Jy stap nie in 'n boksgeveg, jy stap maar uit en jy sê, "Joe, nou lekker mooi nie." Oké, okay, jy is stikkende geslaap. En daarom is die boks metafoor word ingebring. Ek het 'n vriend gehad wat boks, hy het boks in sy lewe gedoen. Hy sê, "Wie wat se groot probleem Johan? Is meeste mense kom nie ver in hulle boks nie, want hulle het nie swaar genoeg groot geword nie." Sê wat bedoel jy? Hy sê, "Wie wat? As jy in 'n boksgeveg staan hè, en daai ou staan sy eerste hou jy op die neus en jou oë begin traan. Die eerste ding wat jy vir jouself sê is: waarvoor doen ek dit?" Maar as jy arm groot geword het en jou pa het jou gereeld geklap deur die gesig dat jy oë getraan het en jou boetas het jou geboks en jy het gereeld uitgestap op die straat en iemand het jou geslaan met die kop, dan is jy gewoond daaraan. OK? Jy's gewoond daaraan. Jy is reg vir 'n boksgeveg. Maar ouens wat uit goeie huislike omstandighede uitkom, as hy daar aan die boksgeveg kom en hy kry die een op sy neus, dan sê hy: "Hierdie is nie lekker nie. Hoekom gaan ek dit doen? Hoekom gaan ek toelaat dat hy my slaan op my neus?"
En ek wil vir jou vat na hierdie gedeelte toe om te vir jou vertel, die prys wat het kos om vir Christus te volg, gaan jy gereeld traan in jou oë. Misschien sê jy vir my, okay Johan, ek dink nie dis die boodskap wat ek vanmôre wou gehoor het. Wag tot in die einde. It's amazing. Okay, so hierdie is 'n boksgeveg wat ons aan moet deelneem. Ons gaan opgeroep word om aan 'n boksgeveg deel te neem. Openbaring 2 vers 2 sê, ek ken jou werk en jou arbeid en jou lydsaamheid en dat jy slegte mense nie kan verdra nie en dat jy die op die proef gestel het wat sê dat hulle apostels is en nie is nie. Hulle leenaars bevind het. En dat jy verdra het en lydsaamheid besit. Lydsaamheid, jy hou aan en terwille van my naam gearbei en nie moeg geword het. Jy moet aanhou. Nou roep hy ons op en hy sê jy vir julle moet Christus kyk en dan die volgende ding in jou lewe is, ek wil hê jy moet 'n stryd voer teen sonde in jou lewe. Ek wil hê jy moet elke dag in jou lewe ingaan en jy sê, vandag gaan ek stry teen sonde in my lewe en ek gaan so stry dat al gaan daar bloed vloei, ek gaan nie toelaat dat sonde in my lewe aanhou 'n huisvesting kry nie. Dis 'n kind van die Here. Dis wat Johannes sê. Johannes sê as jy kind van die Here is, hou jy nie aan met sonde nie. Beteken nie jy doen nie meer sonde nie. Dit beteken ek hou nie aan met sonde nie. Want as ek 'n ding doen wat in my lewe verkeerd is, wat doen ek onmiddellik? Ek fight daar teen. Een van my grootste probleme is, ek sien so baie Christene, hulle lag oor hulle sonde. Hulle dink is 'n joke. Hulle stap rond, sal vertel oor wat hulle in die verlede gedoen of wat ook al, hulle is 'n groot joke. Hulle kom nooit in daai plek en sê, "Wie wat ek haat sonde, ek haat sonde so in my lewe, ek wil nie dit hê nie." Dis dit. Ek wil nie sonde doen nie. Jy is so 'n persoon, 'n kind van die Here, jy wil nie sonde doen nie. Jy fight teen sonde. Jy sê Here, asseblief, ek wil nie sonde doen nie. Of is jy gemaklik met sonde? Kind van die Here is iemand wat 'n stryd voer met sonde. Efesiërs 6 vers 12 sê, want ons worstel stryd. Okay, so wat het ons in ons lewens? 'N worstelstryd. Dis nie 'n maklike besigheid nie, dis 'n worstelstryd. Ons het 'n worstelstryd, is nie teen vlees en bloed nie. Okay, so jou worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, nie teen mense nie. Nie teen mense nie. Okay? Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Dis ons weerstand. Dis ons stryd. So mense in jou lewe wat vir jou die lewe moeilik maak. Mense wat besig is om teen jou op te staan as jy kind van die Here is, wat sit agter hulle? Die duiwel en sy demone. En die Bybel sê vir jou, daarom moet jy onthou, my stryd is nie teen Piet nie. Is nie teen Koos nie, is nie teen Marie nie. My stryd is nie teen julle nie. My stryd is teen die bose geeste, teen die Satan. Openbaring 2 vers 10 skrywe Johannes aan die gemeente deur Jesus wat dit vir hulle vertel. Hy sê vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp sodat julle op die proef gestel kan word en julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe. 10 dae is maar net 'n bepaalde periode. Jy sal sien in Openbaring 10 word gebruik as een van daai getalle wat 'n bepaalde periode aandui. Hy sê wees getrou tot die dood toe. So hier's 'n gemeente. Hy wil hierdie gemeente waarsku. Hy sê mense, julle gaan deur moeilike tye gaan. Die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp. Het die duiwel gekom en party van hulle gevat en in die gevangenis gaan sit. Nee, daar was mense wat dit gedoen het, maar agter die mense was die duiwel gewees. Daarom maak dit nie saak wie die persone is wat iets teen my doen nie. Ek kan hulle aanhou lief hê en die evangelie vir hulle verkondig, want ek weet dat dit alleenlik die krag van die Heilige Gees is
wat dooie mense gaan lewendig maak, want op hierdie stadium is hulle in die hand van die Satan. En ek het dit al vir julle gesê, die mooiste tannetjie van 90 jaar oud, wat nie 'n kind van die Here is nie, is onder die leiding van die Satan. Dan sê hy vir hulle, wees getrou tot die dood. Wees getrou tot die dood. En ek sal julle die kroon van die lewe gee. En ek sê julle die kroon van die lewe. Dis die lewe. Die lewe gaan plaasvind hierna. Dis die lewe. So julle gaan hier op aarde, gaan julle deur moeilike tye gaan, julle kan julle lewens verloor, maar dan sal julle die lewe kry. Dan sal julle die lewe kry. Nou, so as ons na hierdie gedeelte kyk, dan sien ons die heel eerste is, ons het 'n skare geloofsgetuies, ons het Christus wat ons moet dophou in ons lewens, ons moet 'n worstelstryd teen die Satan voer. Ok, dis alles wat ek moet doen. Stem julle met my saam? Dis alles wat ek moet doen. En dan, van volgende vers af sê hy, nou kom ek vertel julle wat doen God in hierdie verhaal. Waar jy besig is om die geloofshelde dop te hou, jy lees van hulle in die Ou Testament, jy is besig met jou Bybelstudie, jy fokus op Christus wat hy kom doen het, en jy fight teen die sonde in jou lewe. Ek wil vertel vir jou, hoe gaan die Heilige Gees, hoe gaan God besig wees in jou lewe, wat doen God in jou lewe? Dit is exciting, hè? Goed, luister hierna. Dis 'n mooi gedeelte, Jesaja 40 vers 28, luister gou hierna, dis ongelooflik mooi. Jesaja 40 vers 28, weet jy dit nie, of het jy dit nie gehoor nie, hy ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde, hy word nie moeg of mat nie. Ons God word nie moeg nie. Daar is geen weergronding van sy verstand. Hy is mal hieroor. Fantasties, ons gaan die ewigheid, gaan ons in sy teenwoordigheid deurbring, en ons gaan nooit sy verstand uitput nie. Altyd leer. Ok, dan vers 29. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Is nie mooi nie? Ok, so, as jy gaan besig wees om 'n stryd te voer, kyk na die skare rondom jou, oë gefestig op Christus, besig om teen die sonde te fight. Wie wat gaan jy ervaar in jou lewe? Jy gaan moeg raak. Nou sê die Here vir jou, hou op. Moenie worry nie. Moeg raak gaan ek nie vir jou toelaat. Hy sê, hy gee die vermoeide krag. So wie gee jou krag as dit voel vir jou jy het geen krag nie? As dit voel vir jou jy gaan nou mekaar instort, jy kan nie aangaan nie. Hy sê ek, hy gee die vermoeide krag en vermenig sterkte vir die wat geen krag het. Hy sê hierop, luister mooi, die jonges word moeg en mat. Die jonges word moeg en mat. En die jong manne struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op die vleuels van 'n arend. Hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Dis omdat God, wat hierdie goeders vir my oproep om te doen, die een is wat binne in my werk en vir my die krag gee, my die krag gee, my die krag gee, my die krag gee. Dis kom hierdie ongelooflike van die geloofshelde vir ons so wonderlik is, want in die geloofshelde kom ons agter dat dit God is wat hulle deur tye in hulle lewens vat sodat hulle groei. Onthou jy vir Abraham? Hoeveel het Abraham deurgaan voordat hy sy seun moes offer? 9 toetse. God het hom voorberei. God het hom gevat en hom al hoe meer krag en al hoe meer krag en al hoe meer krag gee sodat hy toe hy in daardie proses kom waar hy sy seun moes offer, dat hy so baie van God geleer het dat hy dit kon doen. Dit sê Jeremia 12 vers 5. As jy met voetgangers loop, maak hulle jou moeg. Hoe sal jy dan wedywer met die perde? En in 'n land van vrede voel jy jou veilig. Hoe sal jy dan maak in die pronkbosse van die Jordaan? OK, so
Dit wat ons saam met God gaan doen, is nie ons gaan loop saam met gewone mense. Ons gaan nie saam met hulle loop, want hy sê, as jy loop saam met gewone mense, en jy raak moeg my mens, jy gaan hardloop saam met perde. Die enigste manier hoe jy staande gaan bly in jou geloofslewe, luister baie mooi. Die enigste manier hoe jy staande gaan bly in jou geloofslewe, is die een wat die werk in jou begin het, het nodig om het te volleindig. Jy gaan het nie maak op jou eie nie. Nou, daar is twee prosesse waarin God, wat ons Vader is, bezig is om ons te help, om staande te bly, om deur die goeders te gaan. Twee goeders wat hy doen. Die ene het te maak met tug, en die ander ene het te maak met kastui. In die Ou Testament. Ou vertaling. Kastui. Ek kom ons praat gou oor kastui. Kastui is nie 'n mooi woord. Geen seun of dogter sê, pa, ek wil so graag hê jy moet my vandag kastui. Okay? Want kastui beteken, en as jy gaan kyk waar hy oral in die Nuwe Testament ook voorkom met die woord, het te maak oor, hulle het jou geslaan. Ek het al gehoor, mense praat oor hierdie gedeelte, dan sê hulle, onthou net, God is 'n liefdevolle God, dit daar is nie so'n ding dat hy jou sal slaan. Daai woord beteken nie in die Grieks nie, hy beteken dit in die Grieks. Hy beteken baie erger as wat jy dink in die Grieks. Alright, dis baie duidelik vanuit die Bybel uit, dat die Here sê, ek wat jou vader is, sal jou pak gee. Hy sê, wie is daar wat 'n vader is, wat nie sy seun pak gee nie? Dit beteken nie dat alle paas hulle kinders pak gee nie. Dit beteken, dis Godse standaard. Paas, gee jou kind pak. Kan ek iets vir julle paas sê? Gee jou kind pak. Dit is een van die wonderlikste dinge, dat jy jou kinders pak gee. Ja, is nie fantastisch nie, kinders kry pak. Dit is een van die mooiste dinge wat plaasvind, dat jou bankies geslaan word, vier warm. Dit is wonderlik. Want as hulle warm raak, raak jou ore onmiddellik die was daar binnenkant smelt, en is saggies, en ewe skielik begin jy weer te hoor. En het hou vir 'n paar dae. Party keer maande, en dan moet het weer sag gemaak word. Dit is wonderlik. So die Bybel sê, wie is daar wat 'n pa het, en as jou pa jou lief het, dan gaan hy dit vir jou doen. As een pa nie vir jou lief is nie, gaan hy nie vir jou doen. My kinders weet, ek is baie lief vir hulle. Ok, maar ek het een bekommernis, as jy een pa is en jy dit nie doen nie. Hoekom? Want is God se opdrag. Ek gee nie om wat enige sielkundig of enige regeringsambtenaar vir jou sê, jy mag nie jou kind voeter nie. Ek sê vir jou, God sê, slaan jou kind. Slaan jou kind. En as jy omslaan, kan ons net gauw vir mekaar sê, as God jou tig, doen hy dit met woede. Nee. Hy doen dit in die liefde van sy hart, want hy weet, my kind, as ek jou nie gaan beskerm nie, gaan jy jouself vernietig. Enige pa wat sy kind slaan op enige ander rede, is buitekant die wil van God. So as jy jou meer verloor en jy gee jou kinders bak sla, as jy buitekant die wil van God. Is nie meer binnen in die wil van God. Wag, stuur jou kinders ergens in 'n kantoor en dan wag jy. 2, 3, 4 minute dat jy kan kalmeer. Dat as jy daar instap, dan weet hulle, pa is vir my lief. Maar pa gaan my nou slaan in sy liefde. Ok, onthou dit. Kalmeer is baie belangrik. Spreuke 3 vers 11 sê, my seun verag die tug van die Here nie, en laat sy kastyding nie jou weerzin wek nie. Moenie kwaad raak, as God jou kastyd. Vers 12, want die Here tug hom wat hy lief het, ja, soos die seun, die vader die seun in wie hy behaag het, dieselfde. So dis die tekstvers. Tekstvers kom net so uit Spreuke 3 vers 11 en 12 uit, waar hy oproep en sê, dit is wat 'n vader doen. Deuteronomium 8 vers 5. Erken dan in jou hart dat die Here jou God jou onderrig, soos 'n man sy seun onderrig. Liefde en tug gaan altyd saam. Spreuke 13 vers 24. Wie sy roede stok. Wie sy roede terughou, haat sy seun.
So jy kan dit prakties vat vir jou as ouer. Ek dink jy kan dit prakties vat vir enige ou persoon wat 'n ouer is, 'n pa van kinders het. Jy kan vir hom sê, dis wat die Bybel sê. Dis 'n beginsel wat geld ook vir pa's teenoor kinders, pa's teenoor sy dogter. 'n Dogter is net so 'n probleem. As jy 'n dogtertjie wat toe sy uitkom is 'n engeltjie vlekkies en nou sy beautiful nie. Sy mag dit dink, maar sy is ook meeste van die tyd na by die hel. Wat jy al moet al wegvou. OK, so dit geld vir albei, seuns en dogters. Wie sy roede terughou, haat sy seun, maar hy wat hom liefhet, besoek hom met tugtiging. Efesiërs 6 vers 4. En vaders, moenie julle kinders vertoring nie, maar voed hulle op in tug en vermaning. Hier sê, tug en vermaning van die Here. Kom ons kyk na kastyding. Kastyding vind plaas. Nou praat ek van dat die Here jou slaan. Kastyding vind plaas deur die Here teenoor jou as jy besig is met sonde in jou lewe. Okay. So kom ons maak hier onderskeid. So as jy besig is met sonde in jou lewe, as jy volhard in sonde in jou lewe, gaan God intree in jou lewe en hy gaan vir jou pak slaag gee. Hy gaan sê ek praat met jou en jy luister nie, jy hou aan met hierdie sonde, ek gaan jou pak slaag gee want ek wil nie hê jy moet aanhou met hierdie sonde nie, want ek weet hierdie sonde gaan jou vernietig. So God klim aktief in en hy voeter vir jou dat jy sal ophou met jou sonde. En het ons wonderlike voorbeelde, is dit nie? Dawid. Dawid met Batseba. Toe sy swanger word, Batseba met die seentjie wat Dawid vir haar laat swanger word het, buitekant die heg. En hy het die verskriklike dade gedoen. Sê God, wie wat gaan ek nou doen? Ek gaan hierdie seun van jou se lewe van hom neem. So dis God wat aktief in klim en sê, jy is besig met sonde in jou lewe, ek gaan jou straf en hoe gaan ek jou straf? Ek gaan jou kind se lewe van jou wegneem. Dis tig. Dan Dawid in sy lewe dra baie gevolge van sy sonde. Dis iets anders. Die wêreld het ook gevolge van hulle sonde. Die wêreld het gevolge van hulle sonde, die kind van die Here het gevolge van hulle sonde. OK? So as jy voor die huwelik se seks het, wat gaan met jou gebeur? Heel moontlik, jy gaan swanger raak. En jy gaan anyway jou lewe verwoes. Kom ek sê dit gou vir jou, as jy rond slaap met een ou, net een ou, gaan jy jou lewe verwoes. Jy gaan dit verwoes. Selfs al trou jy met daai ou, kan ek vir jou nou sê, julle gaan my kom sien vir huwelikskategese, want daar gaan 'n gemors wees in julle huwelik omdat julle nie geluister het na God nie. So, die oomblik as jy dit doen, die heel moontlik is daar's gevolge van jou sonde wat gebeur is, nou is daar 'n babietjie. Gebeur dit met ongelowiges wat ook seks buite kan huwelik het. Ja. Yeah. So moenie sê, o die Here straf my nou want ek het seks gehad. Nee, jy het nie 'n cooking clue wat straf beteken. As jy 'n kind is, wag, dan gaan iets erger gebeur. Ons praat hier van gevolge van sonde. Ons praat van 'n God wat sê, in my liefde vir jou, gaan ek hierin klim en ek gaan jou tik. Ek dink dis baie keer van ons grootste probleme, ons het 'n idee van ek is 'n kind van die Here, maar ek kan maar speel met sonde. God sê nee, jy speel nooit met sonde. Want die oomblik as jy speel met sonde, gaan jy met my 'n liefdevolle Vader te doen kry. So nou met iemand praat wat sê, "Wel, ek het al sonde in my lewe gedoen, ek is nooit getuig nie." Okay, ek gaan nou by jou uitkom. Ek praat nou van kinders van die Here wat in hulle lewens ervaar dat die oomblik as ek sonde doen, kom God in aktief en hy tig my. Ananias en Safira. Besig met sonde, stap voor in die kerk, lekker geldjies wat hulle die huise voor verkoop het, sê dit is die volle bedrag en hulle stap vorentoe. En Peter staan daar voor en sê, "Hoe het jy vir die Heilige Gees gelief?" Woep, slaat hy mos deur neer. 'N Rukkie daarna, 3 ure daarna, moet onthou hulle plankpreek gehad. 3 ure daarna kom vroutjie ingewals. Safirakie. Wonderlik. Haar man is seker nou die eer van die hele gemeente. Hier kyk almal na haar. Sy dink by haarself, ja, hulle eer my. Nee, dis nie wat hulle doen nie. Hulle is vreesbevange vir haar. Ek dink dis wat ook in die kerk moet plaasvind, nê, dat jy begin 'n vreesbevange raak as jy hoor dat een van jou broers en susters besig is met sonde. Dis hoekom jy hulle bel.
Dis kom jy met hulle praat sê, hoor hierso, ek sien jou nie in die kerk nie. Ek sien jy is nie besig om vir die Here te lewe nie. Wat gaan aan? Jy weet van die Here se tug. Safira stap in gestap en die Petrus sê vir haar dieselfde sy slaan ook mors teen dood. Toe die begrafnisondernemers terugkom van die man se begrawe, toe is die vroutjie ook daar toe gaan begrawe hulle hou. Ons met 'n lewende God te make. 1 Korintiërs 11. Party van die mense in die gemeente het begin om nagmaal te gebruik en party van hulle het voor die tyd wyn gedrink en brood te veel geëet dat hulle hulle vol geëet het en hulle dronk gedrink het voor die res van die kerk nog daar aangekom het. En wat doen God dan aktief tree hy in daai gemeente van Korintiërs en wat doen hy? Paulus skryf vir hulle, hy sê baie van julle is siek en baie van julle het al reeds gesterf. Dis daai oomblik wanneer God inkom en sê ek gaan nie toelaat dat my naam skade ly deur een van my kinders nie. Daar's so baie voorbeelde. Daar's daai profeet wat na Jerobeam toe gekom het. Vir Jerobeam gesê God het gesê hy gaan alles van jou afwys. Daar gaan 'n jy gaan vernietig word, daar gaan niks van jou koningskap oorbly nie. En die koning wat vir hom sê, man, kom net in my huis en eet en drink. Hy sê, nee, ek kan nie dit doen nie. God het gesê, ek mag nie dit doen nie. Toe kom 'n ou profeet, 'n ou profeet, 'n ou dominee. En hy kom na hom toe en hy sê, man, die Here het nou net aan my verskyn. Kom maar na my huis toe. Die Here sê, dit is nie so erg, hy het van plan verander. Die oomblik as iemand vir jou sê, God het van plan verander, wat moet jy doen? Jy hardloop uit daai kerk uit so vinnig as wat jy kan. Hy kan die liefdevolste predikant wees wat elke woordjie soen. Maar as hy vir jou sê God het sy woord verander, dan hardloop jy. Dan pak jy jou tekkies in jou hardloop so ver as wat jy kan wegkom van daai kerk af. Want wat gebeur met daai man is die leeu maak hom dood. Die leeu maak die profeet dood. God sê ek laat nie toe dat my kinders aanhou met sonde in hulle lewens nie. Vir jou duidelik. Soos vir jou duidelik wat God doen. So as jy met sonde besig is in jou lewe, wat weet jy as jy kind van die Here is? Wat gaan gebeur in jou lewe? Is God gaan inkom in hy gaan jou straf? Is dit omdat hy jou haat? Hy wil jou beskerm. Hy is lief vir jou, want wie wat wil hy hê? Hy wil hê jy moet saam met hom vir ewig in sy teenwoordigheid wandel. En hy weet dat hierdie ding waarmee jy nou besig is, kan veroorsaak dat jy jou ewigheid verloor saam met hom. As hy dit toelaat. God gaan hy nie toelaat. Dis die wonderlike van hom. As Vader. Hy sê, weet wat, ek wil so graag hê, dat jy saam met my vir ewig moet wees. So hierdie ding is besig om dit te belemmer. En is besig om dit so erg te belemmer, dat kom ek vat liewerste jou lewe van jou al weg. En weet wat sê jy kind van die Here oor dit? Dankie Here. Ek kan dink hoe ou Ananias en Safira as hulle eendag voor die Here gestaan het, nadat hy hulle doodgemaak het, gesê, "Joe Here, dankie. Dankie dat jy ons doodgemaak het. Ons het droog gemaak." Liefdevolle Vader. Liefdevolle Vader. Wie wat sê die Bybel verder? Hy sê hy doen dit aan almal wat sy kinders is. Almal het dit deelagtig geword vers 8. Luister nou gou na hierdie gedeeltes. 1 Petrus 4 vers 12. 1 Petrus 4 vers 12. Geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle wat tot julle beproewing dien, asof iets vreemds oor julle gekom het nie. So die volgende gedeelte waar ons gaan praat oor God se tugtiging wat hy gebruik in ons lewens is hy gebruik ander mense se vervolging van ons. Die Bybel sê almal gaan dit doen. Hy sê moenie dit doen asof dit iets vreemds is wat oor julle kom nie. As jy in 'n beproewing in jou lewe kom, moenie sê iets vreemds het my getref nie. 1 Petrus 5 vers 9. Hom moet jy teëstaan, staan vastig in die geloof, omdat jy weet dat dieselfde lyding opgelê word aan jou broederskap wat in die wêreld is. Dieselfde lyding word op ons broederskap opgelê. Dieselfde lyding wat jy deurgaan is dieselfde lyding wat ander mense deurgaan. Al wat verskil is die erg. Hoe erg dit is. Maar ons almal gaan daarheen. Openbaring 3 vers 19. Almal wat ek lief het, bestraf en tugtig ek.
Wees dan ijverig en bekeer jou. So elke persoon wat sê, ek is een kind van die Here, gaan twee goedes gebeur van jou Vader wat in die hemel is. Hy gaan jou kastij, as jy bezig is met sonde, en hy gaan tuchtiging, vermaning in jou leven gebruik, om jou groot te maak in sy leven. Soos jy vir my sê, ek is bezig met sonde in my leven, en ek word nie getug nie, want ek jou sê vanmorgen, jy is nie een kind van die Here nie. Oké? Okay? As jy bezig met sonde is vanmorgen in jou leven, jy is nie een kind van die Here. As jy goed weghou van die Here, wat die Here vir jou vraag, dis wat ek van jou vraag, en jy doen het nie, en jy kry nie tig daarvoor nie, jy is nie een kind van die Here. So moet nie vir my sê, ek is een kind van die Here, en ek kan maar, ek doen maar my sondekie nie. Die is nie. Jy is nie een kind van die Here nie. En enige iemand wat vir my sê, ek het op een dag my leven vir die Here gee, maar as goed is in my leven, wat ek weet wat ek verkeerd doen, ek is bezig om in hierdie ding in my leven, is ek bezig met een kompromie, ek weet het, en ek krijg geen straf van die Here af nie. Weet verseker, jy is nie een kind van die Here nie, en had jy nodig om vanmorgen tot inkeer te kom, en na die kruis te hardloop en sê, Here Jesus Christus, my leven is nie in die hande nie, ek het een goeie Vader nodig, wat my sal straf, as ek droog maak en ek het dit nie. Bybelgedeelte sê, paas maak foute, paas tigtig na die beste van hulle wete, maar hy tigtig ons na ons beswil, En daarom sê Romeine 8, hy laat alles meewerk en goede wat die wat om lief het. Luister wat sê Johannes 15, so mooi, Johannes 15 vers 2, wat oor die wingerd gaan. Hy sê, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg, en elke loot wat vrug dra, so, nou praat ons van iemand wat nie bezig is met sonde nie. Ok? Ons praat nou van iemand wat bezig is om vrug te dra in sy leven. So as jy vrug dra in jou leven, wat gaan God doen met jou as jy vrug dra in jou leven? Elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon. So hy sny goedes af wat belemmer die vrugse groei. Jy weet, as dat klomp blaadjies en goedes wat daar rondom is, nie. Want al wat hulle doen is belemmer die groei wat hierdie ding moet hee. En hy is bezig om mooi skoon te maak, hy trim die takkies af, as klomp takkies rondom het, wat nie nodig is om daar te wees nie. Hy wil hierdie een tak, is een mooi tak, te dra vrugte, en hy sê, hierdie tak is beautiful, ek wil hier nog mooier vrugte dra. En dan maak hy en hy snij dit skoon, sodat hulle nog veel meer vrug kan dra. En die snoeiproces is altyd wat? Leiding. Leiding in ons lewe. En nou gaan ons terug na hoofstuk 10 toe, ons gaan terug na die hele hoofstuk 11 toe, wat hy sê vir ons wat, as jy kind van die Here is, as jy persoon is wat in geloof wandel, gaan jy wat deur jou lewe ervaar. Jy gaan ervaar dat mense in die wêreld gaan jou spot, hulle gaan jou lewe vir jou moeilik maak, jy gaan uitgeskei word in jou vriendekringe, jy gaan uitgeskei word in jou familiekringe, mense gaan slegte goed van jou sê, hulle gaan jou tot vervolg, en as sekere lande gaan jy wees, en hulle gaan jou dood maak. Dit is wat met jou gaan gebeur as die kind van die Here is. Maar buiten dit alles, met dit wat besig om jou lewe te gebeur, is een lewende God wat sê, ek laat al hierdie goedes toe in jou lewe, en ek is besig om wat te doen in jou lewe. Jou te snoei. So kom ons vat dit gou prakties. Jy is bezig om by die Here op te staan in jou maatskappy. Hulle is bezig met bedrog. Jy staan op en jy sê, ek kan nie met dit saamgaan nie. Ok? Hulle maak die lewe vir jou moeilik en op jou einde verloor jy jou werk. In dit wat jy sien op daai stadium, sien jy wat? Jy sien, hier is my baas, hier is mense wat boer my is, hulle is in stryd met my omdat ek vir die Here lewe en hulle maak my lewe moeilik. En hulle het my gesorg dat my werk verlore gegaan het, ek het nie meer werk nie, nou hoe moet ek vir my familie sorg? Dis wat jy sien met jou vleeslike oor. Achter het alles, is een lewende God wat sê, ek laat al die goedes toe om jou lewe, my liewe kind, want ek wil jou hê, dat jy liever vir my moet vertrou, as vir al die geldjes wat jy kry uit jou besigheid. En ek weet, dat as jy saam met my hierdie pad gaan stap, waar jy gaan elke oomblik in jou lewe nou afhankelijk moet wees, van waar jy werk gaan kry, hierdie proces wat jy deur gaan in jou lewe, gaan ek bezig wees om jou so voor te bereid, dat as jy hier deur gaan, dat jy gaan terugkijk en sê, wie wat, ek het niks anders nodig, as net Jesus Christus in my lewe.
Net hy kan vir my sorg. Soos God actief bezig om in jou leven. Hy kom in een familie in, en als familielede van jou, hulle gee voor dat hulle kinders van die Here is, maar is nie. Nou sit jy by die tafel, en jy maak jou mond oop oor dinge wat verkeerd is. En jy maak jou mond al oor oop, en die volgende oomblik, kyk allemaal in die familie vir jou, en allemaal is kwaad en sê, wie is jy om te oordeel, en jy denk jy is beter as ons allemaal. Ken jy dit? En as jy nie ken, het jy nog nie jou mond opgemaak. Oké, okay, die oomblik as jy dit sê, nou blameer allemaal vir jou, en jy is die ouwe, dink jy is so wonderlik, man, gaan jy terug naar jou kerk, want jy is so great, wonderlik, hoor, jy is wonderlik, ou mensie. En ewe skielik, hoor jy nie meer oproepen van hulle, en jou familie onttrek van hulle. Dis wat jy sien in jou, vleeslike oor, geestelike oor, sê die Here vir jou, wie wat my liewe kind, ek dink jy is te bekommerd oor wat ander mense van jou sê. Jy is so bekommerd oor dat jou familie van jou, ek wil hier dan met die scheiding plaas van vir die tyd. Want ek wil hier moet onthou dat ek die belangrikste in jou leven moet wees, meer as jou familie. Ek dink jou kinders is vir jou te belangrik. Ek dink jou kinders, jou opinies van jou is te belangrik vir jou, en ek gaan hierin kom, en ek gaan sorg dat hulle nie meer van jou hou nie, sodat hulle afstand kan kom, sodat jy in jou lewe kan agterkom, Here Jesus, as ek in my lewe het, is ek anyway nog steeds gelukkig. Om hier in my lewe te hê is meer as wat enigiets anders in hierdie wêreld is. Here, ek soek niks meer wat in die wêreld is nie. U het my geleer, as ek saam met u wandel, het ek vreugde en vrede. En jy denk die Heere sê, amen, dis wat ek jou wil leer. Kan jy verstaan hoe wonderlike stigting in ons levens? Is dit nie dat jy in jou leven sê, Heere Jesus, ek wil nooit kyk na stigting as hierdie verskrikkelijke ding wat plaas van jy, ek wil daarna kyk en sê, Heere Jesus, jy is bezig in my leven. Maar as jy jou werk verloor, oor enig ander rede dat jy opgestaan vir Jesus Christus, moet asseblief nie sê, dis die Here. Ek moet nie sê, die Here is nou bezig met die vermaningsproces in my leven nie, want jy kon heel moeilijk jou werk verloor het, omdat jy nie hard gewerk het, omdat jy droog gemaak het. Ons praat hier van mense wat bezig is om vir die Here te lewe, en omdat hulle vir die Here lewe, ervaar hulle leiding in hulle lewens, en God sê, binne al hierdie leiding is ek bezig om jou te vorm. Kan die Here byvoorbeeld kanker wat die wereldling tref en vir jou tref, kan die Here dit gebruik om vir jou goedes te leer? Absoluut. Want dit is nie uniek aan jou nie. Die wereldling kry dit ook. Uniek aan jou is omdat jy lewe vir die Here en opstaan vir die Here, gee die wereld vir jou moeilike tyd en kan jy alles verloor wat in hierdie wereld is. En God wat sê, my kind, moenie bekommerd wees oor enigheid wat jy in hierdie wereld verloor nie. Dit is nie van waarde nie. As jy vir my het in jou lewe, gaan jy die gelukkigste persoon wees op hierdie aarde, of jy nou kleer het en of jy dit nie het. Of jy kos het en of jy dit nie het nie. As jy my het, het jy vreugde. En ek weet baie van julle wat miskien nie sê, is dit raar as jy ek vir jou sê, dit is so. Dit is so. Hoe meer die Here besig is in my lewe, en hoe meer het hy goed is in my lewe al, in my lewe vir my gesny, hoe meer het ek ontdek, Here, dit is amazing om vir jy te lewe. En dit is nie omdat ek so wonderlik is nie, is omdat hy so wonderlik is en besig is om vir my te sny, en vir jou te sny as jy kind van die Here is. Wat wil God bewerkstellig in ons lewens? Dis belangrik. Ons gaan in vers 14 weer daarby kom, maar ek wil dit nou noem. Waarmee is God besig met sy almag in my lewe? Hy wil ons deel maak van sy heiligheid. Dis mooi. Hy wil ons deel maak van sy heiligheid. Nou wil ek hier met gou twee verse van ons gou saam lees. Die ene is in Hebreërs 12 en die ander is in 2 Petrus 1. Kom ons begin by 2 Petrus 1. 2 Petrus 1.
2 Petrus 1 vers 4, waardeer hy ons die grootste en kostbare beloftes geskenk het, zodat jullie daardoor deelgenote kan word van die goddelike natuur. Die goddelike natuur, nadat jullie die verdorwenheid ontvlug het, wat die begeerlikheid in die wereld is. So wat wil hy met ons deel raak van sy goddelike natuur? Wat sê Petrus verder? Hy sê, wees heilig, sê die Here, want ek is heilig. Wat beteken om heilig te wees? Beteken om deel te wees van die goddelike natuur. Gaan nou terug na Hebreërs 12 toe. Hebreërs 12 vers 14. Ons gaan weer hierna kom. Ons gaan weer na hierdie gedeelte kom. Want is belangrijk om ook die context te gaan kijken wat hy in die eerste gedeelte sê. Maar hy sê, jaag die vrede na met allemaal en die heilig maken waar sonder niemand die Here sal sien nie. So as jy nie in jou lewe streef het na heiligmaking, wat moontlik gemaak word deur Godse werk in jou lewe nie, want God moet werk in jou lewe, so wat gebeur by wedergeboorte? Wedergeboorte, kom die Heilige Gees maak 'n dooie mens lewendig, en jy word heilig verklaar op grond van wat God gedoen het, dit is waar. Maar nou in my lewe vorentoe is daar 'n strewe na heiligmaking toe, wat die Heilige Gees wat die werk in my begin het, aanhou in my lewe. So wat beteken dit? Daar is goed in my lewe wat nie soos Christus lyk nie. En soos 'n goeie beeldhouer, kyk hy na my en hy sê, Johan, daar is nog baie in jou lewe wat nie soos ek lyk nie, en ek gaan dit afsny. En dan gaan 'n dag kom wanneer ek in sy teenwoordigheid gaan wees, maar hier op aarde gaan ek nog nie ten volle daar wees. Hy gaan nog nodig wees om my te sny. Want hy sny my, want hy wil hê ek moet meer en meer heilig wees soos hy heilig is. Hoekom is heiligheid so vloekwoord vandag in die kerk? Mense praat nie oor heiligheid. En toch is dit een van die dinge wat die Here sê, as jy nie heilig is nie, sal jy my nie sien nie. As jy nie heilige lewend wandel leef nie, sal jy my nie sien nie. So wat is die standaard? Baie mense sê vir my, Johan, wat is die standaard? Ek lees een boek, hoe weet ek of die boek alright is of nie alright is nie? Baie eenvoudig, wil jy my advies sê, hoe kies jy een boek? Alright, die Bybel sê, is die boek heilig of is het nie heilig nie? Is die eenvoudig, is dit nie? So, jy kyk na een televisieprogram en jy vraag vir jouself af, is hierdie wat ek kyk heilig? En as dit nie heilig is nie, druk die heilige knopje af. Ok, jy sit af, hoekom? My lewe moet ek leef as wat, 'n persoon wat heilig is. Ek hoor jou nou nie sê, dit is bietjie erg. Het enigiets wat ek tot dusver gesê het, is dit onbybels? Is dit erg dat die Here gesê het, hoor hierso, probeer jou bes om so naby aan heiligheid te kom as wat jy kan. En ek verstaan jy is 'n mens, ek verstaan al jou begeertes, en ek verstaan jy lewe in 'n moeilike tyd, waar die hele tyd alleen goed na jou toe kom, wat so onrein is, ek verstaan, doen jou bes. Jy is heilig, want ek is heilig. Sonder heiligheid sal niemand God sien. 1 Petrus 4 vers 1 en 2 sê, omdat Christus dan vir ons in die vlees gelei het, moet julle ook wapen met dieselfde gedagte, dat wie na die vlees gelei het, opgehou het met die sonde. Jy sien hier al die goed in mekaar in vleg. Hy het by ons begin en het gesê, hou jou oop Christus. En dan het gesê, dan veg jy teen die sonde. En dan sê hy vir jou, die Vader wat jou lief het, gaan vir jou kastei, gaan jou slaan as jy besig met sonde, en hy gaan jou tug, hy gaan jou vermaan, hy gaan jou inbring, hy gaan goedes gebruik in jou lewe, want hy wil jou in lyn bring, hy wil jy moet heilig wees voor hom. En dan sê hy die volgende, hy sê, omdat Christus dan vir ons aan die vlees gelei het, 1 Petrus 4 vers 1, moet julle ook wapen met dieselfde gedagte, dat wie aan die vlees gelei het, opgehou het met die sonde. Om die oorige tyd in die vlees, nie meer volgens die begeerlikheid van die mens te leef nie, maar volgens die wil van God. So wat gebeur, dier mense wat jou spot, mense wat jou moeilik maak, tug wat in jou lewe plaasvind, kastyding wat in jou lewe plaasvind, wat gebeur dan in jou lewe?
dat wie naar die vlees gelei het, opgehou het met zonde. Dit betekent ophou om aan te hou met zonde doen. Dat is beautiful, is het niet? So iemand wat dier die processen in hulle geestelike levens gevat is, dier God, is iemand wat naraak oor sonde in sy lewe. Hy wil het nie meer doen. Hy wil het nie meer doen. So iemand wat naar die vlees leidt, is iemand wat al hoe meer in sy lewe die sonde haat. Hy haat die sonde. Hy wil nie meer met die sonde te doen nie. Hoe wonderlik is die woord van God nie vanmôre vir jou en vir my. Ek wil afsluit gou met 'n psalm. Dis beautiful. So, kom, blaai saam met my na die psalm, Psalm 119. Psalm 119 vers 67. Ek gaan net een gedeelte uit Romeine net vir julle aanhaal, maar ons gaan afsluit met Psalm 119. Psalm 119. Kom ek lees eers nou gou hier gedeelte in Romeine 5 vir julle vanaf. En nie Romeine 5 vers 3 en nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukking. So volgende keer waaroor jy roem is, waar roem jy? Jy verroem oor die verdrukking wat in jou leven plaasgevind het oor Jesus Christus. Dis waar ek roem in my eie leven. Roem daar oor dat Christus Jesus my deur verdrukking gevat het in my leven. Omdat ons weet dat die verdrukking leidsaamheid bewerk. Leidsaamheid, geduldig maak. En die leidsaamheid beproefdheid en beproefdheid hoop. En die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is. So wat is die hoop? Die hoop is een verlange vir Christus' wederkomst. So, en die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons hart uitgestort is, deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Amen. En dan Psalm 119, vers 67 en dan vers 71. Voordat ek verdruk was, het ek gedwaal, maar nou onderhou ek die woord. Kan ek het herhaal? Dis mooi. Dis precies wat die Bybel vir ons sê. Voordat ek verdruk was, het ek gedwaal, maar nou onderhou ek die woord. Wat doen verdrukking? Het gee my 'n volle prentjie oor wie God is en ek ontdek dat God se woord waar is. Ek gaan nog 'n keer lees. Voordat ek verdruk was, het ek gedwaal, maar nou onderhou ek die woord. En dan vers 71. Dit is goed vir my dat ek verdruk was, sodat ek die insettinge sou leer. Dit is goed dat ek verdruk was, sodat ek die insettinge sou leer. Kinders van die Here, ek wil vir jou sê, hierdie boodskap is amazing. Hebreërs 12 is so wonderlik, en ons gaan nog aangaan met hierdie gedeelte verder. Maar ek wil hê julle moet nou, kom ons vat alles net saam. Hoofstuk 12. Daar is 'n skare geloofsgetuies. Hulle het voor jou geloop. God het hulle die krag gegee om die lewe te leef wat hulle geleef het. Kyk na hulle. Kyk na hulle lewens as voorbeeld. Hou Jesus Christus dop. Kyk na wat het hy vir jou gedoen, waardeur hy bereid was om vir jou te gaan aan die kruis. Sy gehoorsaamheid is vir jou tot voorbeeld. Kyk na hom. En dan fight teen die sonde. My liewe broer en suster, fight teen die sonde. Moenie die sonde 'n voet, 'n tree in jou huis ingee nie. Slap hom uit. OK? Mik vir die neus. Slaan. Slaan vir alles wat in jou lewe is, want jy gaan nie dit toelaat nie. Jy gaan nie toelaat dat sonde in jou lewe vat plek kom nie. Jy weet wat dit wil doen. Dit wil jou verwoes. En dan kyk na 'n liefdevolle Vader wat sê, my kind, as jy gaan sondig, gaan ek dit nie toelaat. Jy gaan verwoes word deur daai sonde in jou lewe. En ek gaan ingryp in jou lewe. En ek gaan jou red uit daai modder waarin jy besig is om te speel. En 'n Vader wat sê, dit maak nie saak wat die wêreld oor jou sê en wat die wêreld aan jou doen. Onthou agter dit alles,
is ek besig met 'n proses en ek is besig om jou te snoei. Want ek wil hê jy moet meer soos ek lyk. Amen. Kom ons buig ons hoofde. O Heere, hoe wonderlik dat dit nie afhang van my nie. O Heere, as my verlossing van myself afgehang het. O Heere, as ek moes uithou tot die einde toe. As ek moes vashou aan U, sou ek dit nooit maak nie. Maar U is die liefdevolle Vader. Die goeie werk in my begin het. En het sal volleindig op die wederkoms van Jesus Christus. Niks kan my skei van die liefde wat daar in Christus is. Nie hoogte nie, nie diepte nie, nie teenwoordige, nie toekomstige kragte nie. Nie engele, nie bose magte. Ons is meer as oorwinnaars deur U wat vir ons die krag gee. Dankie dat U so 'n liefdevolle Vader is. Amen.